Hallo julle, ons het vandag by twee maatjies gaan kuier wat kaartjies vir hulle mammas maak vir Moedersdag. As julle ook sulke kaartjies wil maak, sal julle 'n stuk wit of gekleurde papier nodig hê. Twee plastiese vierkante, julle kan sommer 'n ou leersakkie opsny, gom, uitgesnyde stukkies gekleurde papier, 'n koukiepen, 'n potlood en 'n skêr. Onthou, 'n skêr is baie skerp, so vra vir mamma om jou te help. Mamma doen so baie vir ons. Vandag is dit ons beurt om iets vir haar te maak. Vat vir my een van jou plastiek vierkantjies en sit hom voor jou. Nou gaan ons die hele plastiek vierkantjie vol gekleurde papier plak. Kan julle dit doen? Ja. Kom ons begin. Ons vat al die verskillende kleure en ons gaan dit op die plastiek plak tot die hele plastiek vol is. Estian, wat doen jou mamma waarvan jy baie hou? Sy plak vir my goede en ek help haar. Alana, wat doen jou mamma waarvan jy baie hou? Sy speel saam met ons en sy maak vir my kos. Dit klink baie lekker. Ons maak nou 'n reënboog op ons plastiek. Hou aan plak tot alles toegeplak is. Mamma, nou hierdie gaan ek 'n reënboog in. Alana, wat maak mamma om te eet waarvan jy baie hou? Waarvan ek is sterk, waarvan ek baie hou, en gebakte aartappel. Ooh, lekker, jy maak my honger. Estian, wat maak mamma waarvan jy baie hou om te eet? Hoender en pastei. Julle gekleurde vierkante vorder fliks, dit lyk al pragtig. Ons maak 'n baie spesiale Moedersdagkaartjie. As ons klaar is met die vierkant wat ons vol kleurpapier gemaak het, gaan ons dit plak agter die hartjie en dan gaan ons 'n baie spesiale boodskap voorop skryf vir Moedersdag. Dis baie lekker om vir mamma op Moedersdag te bederf. Selfs Zumba het al kom kyk hoe mooi is julle prentjies. Dankie. Dankie, Zumba. Ooh, ek kan sien hoe lief is julle vir julle mammas. Dis sy, julle is al amper klaar. Ek is klaar. Hoe, lig bietjie op dat ek kan sien. Wow, nou gaan ons dit agter ons hartjies vasplak. Vat jou ander plastiek vierkant, smeer hom bietjie gom en smeer hom bo-op. Ah, sy. Dan kan jy hom bo op die ander ene plak. Nou smeer ons gou 'n bietjie gom aan die binnekant sodat ons ons reënboog vierkante daar kan vasplak. So onthou, jy maak jou kaartjie oop en smeer gom aan die binnekant. Druk hom mooi vas en dan kan jy jou kaartjie toemaak. Wow, julle kaartjies is so mooi. Lief vir mamma. Ooh, ons is lief vir mamma met elke stukkie van ons hart. Bye bye en gelukkige Moedersdag aan al die pragtige mammas.